Goeiemôre lieve broers en susters. Dit is wonderlik dat ons weer so saam kan wees en kan dink oor die woord van die Here. Ook natuurlik in hierdie spesiale tyd van die jaar, Adventstyd, wat ons dink aan die koms van Jesus na die wêreld toe. Ek wil vanoggend vir ons lees uit Johannes 1 uit van vers 19 af. Maar voordat ons lees, kom ons word 'n oomblik stil voor die Here. Here, as ons die Bybel oopmaak, dan kom ons soos altyd maar met afwagting. Wil ons hoor wat die woord vir ons sê? En ons weet, Here, dit is so makkelijk dat die een wat die woord bring, baie belangrik kan word. En eintlik maar die woord kan oordonder. En daarom wil ons vra dat dit nie vandag sal gebeur nie. Dat wanneer ons klaar geluister het en klaar met die ontmoeting is, u deur ons raak gesien sal word. En ons ook sal kan sê, u is waarlik die woord wat mens geword het, die lam van God, die een wat lewe bring. En dat ons fokus op u sal wees. Amen. Johannes se evangelie begin natuurlik met hierdie bekende woorde, anders as Matteus en Lukas, wat nie die geboorte van Jesus beskryf nie, maar begin met gedig, wat vertel wie Jesus is, dat hy die woord is, dat hy lig en lewe bring, dat sy mense na wie toe hy kom, hom nie erken nie, maar dat die wat hom aanvaar, dat hulle kinders van God sal wees. En wanneer ons dit klaar gelees het, kom ons by Johannes die Doper. Nou, Johannes die Doper speel al 'n rol hier in die voorwoord daarvan vers 6 tot 8, waar daar vertel word wie Johannes die Doper is. Maar die gedeelte wat ons gelees hier, Johannes 1 van vers 19 af, gaan dan oor mense wat na Johannes die Doper toe kom, en Johannes die Doper wat eintlik moet sê wie hy is. En kom ons lees dit. En dit is die getuienis van Johannes toe die Jode priesters en leviete uit Jerusalem na hom gestuur het om hom te vra, wie is jy? Hy het verklaar, dit nie ontken nie, maar openlik verklaar, ek is nie die Christus nie, met ander woorde, ek is nie die Messias nie. Hulle vra hom toe, wat dan? Is jy Elia? En hy sê, ek is nie. Is jy die profeet? En hy antwoord, nee. Hulle sê toe vir hom, wie is jy? Ons moet 'n antwoord verskaf aan hulle wat ons gestuur het. Wat het jy oor jouself te sê? Hy antwoord toe, ek is die stem van een wat uitroep in die woestyn. Maak die pad van die Here reguit. Soos die profeet Jesaja gesê het. En hierdie aanhaling uit Jesaja kom uit Jesaja 40 vers 3 uit. Vers 24, daar was ook afgevaardiges uit die geleder van die fariseers. En hulle het hom gevra, as jy nie die Christus of Elia of die profeet is nie, waarom doop jy dan? En Johannes het geantwoord, ek doop met water, maar in julle midde staan daar iemand vir wie julle nie ken nie. Hy is die een wat na my kom, en ek is nie werd om die riempies van sy sandale los te maak nie. Dit het oorkant die Jordaan in Betanië gebeur, waar Johannes besig was om te doop. Ons lees tot sover. Ons het allemaal al te doen gehad en weet van groot en belangrike predikers en profete deur die eeue, nie waar nie. En as ek hierdie woorde sê, dan kan ons sommer aan 'n klomp name self dink. Belangrike predikers, wat die skares opgery het, charismatiese sprekers, na wie die mense gestroom het om te luister, deur die eeue en in ons tyd nog. Die gevaar van hierdie predikers is natuurlik dat baie van hulle, en as 'n mens so 'n posisie inneem, en miskien met enige prediker, dat die prediker naderhand so belangrik word, dat die boodskap begin verduister raak. Dat die prediker so belangrik word, dat die een oor wie die prediking eintlik behoort te gaan, Jesus Christus, al hoe minder sigbaar word, en later eintlik verdwyn, in die groot uitsprake en die wonderdade en die groot woorde
en die charismatische beweging en die duisende mense. En dan is dit eindelijk een baie tragische ding wat gebeur. Maar hierdie tragische ding het deur die eeuwe nog altijd gebeur met God. God is baie keer verduister deur die behoefte van mense om die opspraakwekkende, die grote, dit wat mens aangryp, raak te sien. In die Ou Testament was God baie keer al op sy geskuif en agtertoe geskuif deur die groot figure, deur die profete wat voorspoed van Baal, oorlog, oorwinning van Marduk en die algemene welvaart van die Egyptiese gode nagestreef het. En toch het al hierdie gode verdwyn. Toch gebeurde dat die groot predikers nog altijd in die duisternis wegraak, in die stof van die eeuwe. En dan hou God nog steeds aan. Johannes die Doper was so 'n figuur. Figuur wat mense aangegryp het. Hulle het van oral gekom, lees ons in die ander evangelies om na hom te luister. Hy het 'n manier gehad om mense aan te spreek. En hulle het gekom en hy het hulle gedoop. Het is baie interessant dat in die vroege kerk, wanneer Johannes die evangelie geskrywe word, daar nog steeds mense is wat aanhangers van Johannes die Doper is. Mense wat sy disippels is. Ons lees bijvoorbeeld in Handelinge, 'n paar keer waar mense kom en wat in Jesus begin glo, en dan sê hulle, maar ons is eintlik volgelinge van Johannes die Doper, en ons het die doop van Johannes die Doper gehad. En as een mens fijn in die geskiedenis lees, dan kom een mens achter dat in hierdie tyd dit dalk nog steeds so was, dat 30 jaar of 40 jaar na Jesus gesterf het, daar nog aanhangers van Johannes die Doper was, en dat hulle dalk meer was as die Christene in daardie tyd. En daarom is het vir alle evangelies belangrik om te sê wie Johannes die Doper is en waar hy inpas. En dan, hier in Johannes die evangelie, het hy 'n besondere manier om ons te vertel wie Johannes die Doper is. Want as die mense dan kom en vra, wie is jy, vertel ons wie jy is, dan moet die eerste lesers hoor wie Johannes die Doper is. En dan trek hy streep deur al die prentjies wat hulle van hom maak. Nee, hy is nie Elia wat sou kom nie. Nee, hy is nie die groot profeet soos Moses, wat die volk na bevryding toe bring nie. Hy eien hom eintlik maar net die naam toe van dit wat in Jesaja geskryf is. En hy sê, ek kom eintlik maar soos Jesaja, een wat die pad vir die Here reguit maak. Dis wie ek is. En dis hoekom ek doop, sodat mense kan sien en kan aanvaar dat daar iets meer is, dat daar iemand groter is as die profeet of Elia, dat die verlosser self na die wêreld toe gekom het. En dan gebruik Johannes die evangelis hierdie wonderlike hoofstuk uit die Ou Testament uit, Jesaja 40. Jesaja 40 is 'n draai hoofstuk in die boek van Jesaja. Dit bring ons daar waar daar 'n nuwe begin is. Hierdie nuwe begin is veroorsaak omdat die onderdrukkers, die Babyloniërs, se ryk tot niet gegaan het en dan 'n nuwe koning gekom het, die koning van die Perse, Kores. En Kores het gekom en hy het die wêreld verander. Hy het dit vir baie nasies wat deur die Babyloniërs en die Assiriërs weggevoer is, weer moontlik gemaak om na hulle eie lande toe terug te gaan. En onder hulle was ook die mense wat van Juda afgekom het. Hulle kon Kores as die groot verlosser sien. En op baie plekke word hy so beskryf. Die een wat alles kom verander het. Die groot Kores. En as Jesaja dan skryf oor hierdie verandering wat kom, dan wil hy sê, nee, Kores het dit veroorsaak en Kores het die besluite geneem
Maar eintlik doen Kores maar net wat God nog altyd wou gedoen het. Dat sy volk weer sal terugwees op hulle plek. En Kores is eintlik maar net die instrument van God. En God is eintlik hier so half op die agtergrond. God kan misgekyk word. Kores kan raak gesien word as die grootte. En dan is Jesaja die een wat in hoofstuk 40 moet roep en sê, sien die Here raak, maak die pad gelyk. Hy het natuurlik 'n probleem daarmee, want hy ken mense, en dan sê hy in Jesaja 40, alle mense is eintlik onbetroubaar. Hulle is nou hier en dan is hulle weg. En wat help dit, 'n mens vertel vir hulle, want hulle glo nie maklik nie. Hulle sien so moeilik vir God raak. En dan kom die Here na hom toe en sê vir hom, maar Jesaja, my woord hou altyd stand. My woord gaan nooit verby nie. My woord bly waar. En dis hoekom Johannes dan in die begin van sy evangelie, met die eerste woorde in die begin was die woord. Daai woord wat altyd stand hou, was daar. En as God na die wêreld toe kom, kom hy op hierdie onsigbare manier amper. As Johannes dan, Johannes die Doper, sê wie hy is, dan sê hy, ek is maar die een wat mense net probeer help om vir God raak te sien. En dan beskryf hy Jesus in hierdie gedeelte as die een wat tussen julle is, wat julle nie erken nie. Hy is by julle en julle erken hom nie. Het is interessant dat in die volgende gedeelte van vers 29 verder, hy dan eindelijk beskryf dat hy ook nie eindelijk weet wie Jesus is nie. Maar dat God om sal openbaar. En dan het ons die hele beskrywing van die doop van Jesus, waar Johannes die Doper gelei word deur God om raak te sien wie Jesus is en om Jesus raak te sien. Hier in hierdie adventtyd wat ons besig is met Kersfees, wat ons begin dink aan die geboorte van Jesus, kan ons ook in die warboel vir Jesus miskyk. Kan het ook makkelijk gebeur dat ons so opgevang word in 'n klomp ander goed, dat ons die een wat tussen ons is, die een wat by ons teenwoordig gekom het, kan miskyk. Dat ons hom nie raak sien nie, en dat ons kan aangaan en dat aan die einde eindelijk niks verander het nie, omdat ons dalk die een of ander groot figuur, wat nie hy is nie, vashou, dat dit vir ons die middelpunt word en ons Jesus miskyk. Toe ek hieroor dink, toe dink ek hoe makkelijk dit kan gebeur. Hoe makkelijk ons in hierdie warboel van Kersfees vasgevang word. Hoe makkelijk dit kan gebeur dat dinge vir ons nie eindelijk rustiger word nie, maar meer spanningsvol. Hoe ons opgeneem word in al die goed rondom Kersfees, dat ons die een oor wie Kersfees gaan, kan vergeet. En dit kan baie tragies wees. Want eindelijk is Kersfees een van die tye wat ons uitgedink het om ons te help om te onthou. Om ons te help om te onthou, God het na die wêreld toe gekom. Hy het onder ons kom bly. Hy is die een wat het vir ons moontlik maak om sy kinders te wees. Hy is die een wat deur sy koms na die wêreld toe bewys dat hy die een is wat nog altyd daar was, soos Jesaja dit al gesê het. En ons kan dit so maklik mis. Ons kan so maklik daar verbygaan. En daarom moet ons in Advent tot stilstand kom. Daarom moet ons in Advent weer vra, waaroor gaan dit? Aan wie is ons verbind? En wat beteken dit dat Jesus na die wêreld toe gekom het? En daarom is my gebed vir myself in die eerste plek, maar ook vir elkeen van julle, dat julle ook hierdie oë sal kry waarvan Johannes praat. Dat het ook vir julle so sal wees dat julle eindelijk die grootste geskenk van Kersfees sal ontvang. En het is die oë om God raak te sien. Om God in Jesus raak te sien. Om in hierdie tyd weer te besef dat God nie ver is nie, dat hy die een is wat teenwoordig is, dat ons in sy teenwoordigheid kan leef,
dat ons sy kinders kan wees. Mag jy die oog kry om dit raak te sien. Mag dit vir jou so wees, dat jy daar uit leef. Amen. Here, baie dankie dat ons kan tot stilstand kom. Een tyd van stilstand en rus word baie makkelijk deur ons verander in een tyd van rondhardloop en besig wees. En ja, dit is goed dat ons reg maak, dat ons as familie saam is, dat ons die wonderlike tye saam geniet, dat ons die vreugde in ons kinders so oë sien. Maar Here, help ons dat dit nooit so sal wees, dat dit U sal verduister nie. Help ons dat dit nooit so sal wees, dat ons U sal miskyk. En die groot wonder van God, wat by ons teenwoordig is, sal vergeet nie. Here, dit is oor die eeuwe so tragies, dat U op baie plekke en baie kere teenwoordig is, soos U eintlik altyd teenwoordig is, en dat ons U nie raak sien nie. Help ons dat ons hierdie tyd weer sal gebruik om U raak te sien, om aan U verbind te wees en om uit daardie verbintenis te lewe. Amen. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg gewaardeer.